Goeiemôre graad 1s. My naam is Juffrou Marieke en dit is so lekker om vandag weer by julle te kan kuier. Vandag se lesie is 'n wiskunde les. As jy enige vragies vir juffrou het gedurende die les, kan jy vir mamma of vir pappa vra om 'n e-pos te stuur na grade1@worksheetcloud.com. Vandag se lesie gaan oor optelling en woordsomme. Nou van julle mag dalk nou wonder, wat is daai groot woord optelling? Optelling beteken net plus, so ons gaan plussommetjies doen. En woordsomme ken julle dalk, van julle mag dalk ken as storiesomme in julle skole. Voor ons begin, gaan ons net gou eers ons breintjies lekker wakker maak en ons gaan net in ene tel tot by 20 en dan weer terug van 20 tot by 1. Kom ons begin. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 Waar gaan juffrou aan? Kom ons gaan sommer op by 30 23 24 25 26 27 28 29 30. Juffrou weet julle is baie slim. So julle kan al tot by 30 tel. Nou begin ons by 20 en ons tel terug in ene. 20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Pragtig julle. Wie is daar wat op ons skerm is? Kom, ons kyk of hy vir ons of vertel wie hy is. Môre, maats. My naam is Pietie Padda. Sê hallo vir Pietie. Hallo Pietie. Ek gaan julle vandag leer plus. Oh, ek hoop julle is opgewonde daaroor. Noem my sommer Pietie Plus. So sy naam is Pietie Plus. Kom ons kyk wat wil hy vir ons leer vandag. Daai is Pietie se dammetjie. Hy spandeer al sy tyd by hierdie dam. En daar is een reël van Pietie. Pietie spring altyd vorentoe. Hy spring nooit terug nie. Hy spring altyd vorentoe. Want daar is iewers waar Pietie wil uitkom. Kom jy verwys vir julle. Die groot rooi plus. Pietie wil by daai plus uitkom. So hy spring heeltyd in daai rigting. Hy spring vorentoe. Hy spring nie terug nie. En sy naam is Pietie Plus. En as ons plus, spring ons vorentoe. Daar wys Pietie vir ons hoe hy spring. Kom ons kyk wat maak hy. Hy begin by 1 en hy spring na 2, 3, 4, julle kan saam tel, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Baie mooi julle. So, Pietie gaan nou vir ons wys, hoe doen hy hierdie sommetjie? 3 plus 5 is gelyk aan. Hy gaan vir ons wys, hoe spring hy om by die antwoord uit te kom.
So hy vat eers een groot sprong tot by 3. Dis ons eerste getal. En dan spring hy 5 plekkies aan. 1, 2, 3, 4, 5. En waar eindig hy? By 8. So 3 plus 5 is gelijk aan 8. Baie mooi julle. Kom ons kyk of Pietie ons weer wil help. Ons volgende sommetjie, 6 plus 3. So kan julle onthou wat Pietie eerste gedoen het. Kom ons kyk. Hy vat 'n groot sprong, 'n Pietie sprong tot by 6. En dan gaan hy 3 plekkies aanspring. 1, 2, 3. En waar eindig Pietie? Kan julle sien? By 9. So 6 plus 3 is gelijk aan 9. Oh, Pietie is daarom gaaf om ons so te help. En ons volgende sommetjie, lyk my, hy wil ons weer help. 4 plus 6. Wat doen ons eerste? Een groot Pietie parasprong tot by 4. En dan 6 klein sprongetjies. En waar bring het vir Pietie uit? By 10. So 4 plus 6 gee vir ons 10. Baie mooi. Pietie het nou net vir my gesê, hy is nou 'n bietjie moeg. Hy gaan nou net hier onder in die boekie sit. En hy gaan 'n bietjie kyk hoe doen julle die sommetjies. So ons eerste sommetjie wat ons nou sonder Pietie gaan doen is 6 plus 7. So wat gaan ons eerste doen? Ons gaan 'n groot sprong vat tot by 6. En dan, jy's reg, 7 klein sprongetjies. Tot by, wat is daai getal? 13. So 6 plus 7 is gelijk aan 13. Kom ons kyk of Pietie dink ons is reg. Ons is reg. Baie mooi. Pietie lyk nog gelukkig. Ons volgende sommetjie is 8 plus 3. So wat gaan ons eerste doen? 'N groot Pietie parasprong tot by 8. En dan 3 klein parasprongen. 1, 2, 3. Waar kom ons dan? By 11. So 8 plus 3 gee vir ons 11. Is ons reg, Pietie? Kom ons kyk. Ons is reg. Baie mooi. Volgende sommetjie. 7 plus 5. Wat doen ons eerste? Ons vat 'n groot Pietie sprong tot by 7. En dan 5 kleintjies. 1, 2, 3, 4, 5. Waar kom ons dan uit? Ons kom by 12. Is ons reg, Pietie? Baie mooi, 7 plus 5 is gelijk aan 12. Pietie is sommer baie tevrede met julle. Hy sê julle is baie slim. Hy het gesê, ons kan nou wat bietjie moeiliker somme doen. So kom ons kyk na die volgende een. Lees saam met juffrou. Tian vang 6 visse. En Ben vang 4 visse. Hoeveel visse vang hulle saam? So hierdie is 'n woordsommetjie. En wat is die eerste ding wat ons moet gaan doen by 'n woordsom? Ons gaan teken 'n prentjie om dit 'n bietjie makliker vir ons te maak. So Tian vang 6 visse. Daar is Tian se 6 visse en Ben vang 4 visse. Daar is Ben se 4 visse. En wat gaan ons volgende doen? Ons moet nou 'n sommetjie gaan skryf. En Pietie het ons mos nou mooi geleer
hoe ons by die antwoord gaan uitkom. So wat gaan ons eerste doen? Ons gaan een groot sprong vat tot by 6, want ons weet Tian het 6 visse gevang en Ben het 4 gevang. So ons gaan 4 kleintjies spring tot by 10. So 6 visse plus 4 visse gee vir ons 10 visse. Pietie Para sê hy is tevrede met daai antwoord. Dan moet ons net die antwoord ook gaan skryf in 'n sinnetjie. Saam vang hulle 10 visse. Saam vang hulle 10 visse. Pragtig. Hier is nog 'n sommetjie. Kom ons lees saam. Juffrou kry 9 blomme by Mia en 6 blomme by Elsa. Hoeveel blomme het sy saam? So sy kry 9 blomme by Mia en 6 blomme by Elsa. Hoeveel het sy saam? So dis weer 'n pietie plus sommetjie. Ons gaan eers teken. So daar is die 9 blommetjies van Mia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ons moet altyd seker maak ons teken reg. En Elsa vang, hoeveel blommetjies vang Elsa? Ach, hoeveel blommetjies gee Elsa vir juffrou? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sy gee vir juffrou 6. Nou moet ons 'n pietie plus sommetjie gaan skryf. So juffrou kry 9 blomme, 1 groot sprong tot by 9, plus Mia, plus Elsa se 6 blomme. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hoeveel blomme kry sy saam? 15 blomme. Dis 'n gelukkige juffrou. En daar is ons som. 9 plus 6 gee vir ons 15. Nou moet ons nog een dingetje doen. Ons moet die som gaan skryf. Die antwoord gaan skryf in woorde. Saam het sy 15 blomme gekry. Baie mooi, julle is slim. Lees gesaam met juffrou, ek dink dis die laaste een. Mama het 8 eiers nodig om 'n koek te bak en 4 eiers nodig om beskuit te bak. Hoeveel eiers het sy saam nodig om alles te bak? Dis weer 'n saamsom. So hulle wil weet hoeveel het sy saam nodig. So ons gaan bietjie plus. Maar voor ons bietjie plus moet ons eers ons prentjies gaan teken. So daar is die 8 eiers wat mama nodig het vir die koek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En daar is die 4 wat sy nodig het vir die beskuit. 1, 2, 3, 4. So wat gaan ons doen? Ons vat 'n groot sprong tot by 8, amper spring ek verby 8. En dan 4 kleintjies. 1, 2, 3, 4. En waar kom ons uit? By 12. Kom ons kyk of Pietie dieselfde som gehad het as ons. 8 plus 4 is gelyk aan 12. Pietie sê hy hoef nou niks verder vir ons te leer nie. Julle is so slim. En as ons dit in woordjies gaan skryf, saam het. O, daar is 'n boutjie. Saam het sy 12 eiers nodig. Saam het sy 12 eiers nodig. Graad 1, dit was vir juffrou so lekker vandag om weer 'n bietjie saam met julle wiskunde te doen. Ek sien weer vir julle môre vir 'n lekker Afrikaanse les. Hierdie les is moontlik gemaak deur Worksheet Cloud.